Vrienden, dit is vandaag zaterdag 3 oktober. Naweek is op ons. Ons is in die naweek in. Vrienden, net gou so vandag ons dienste is oop. Julle weet, julle is baie welkom om te kom. Ons het so 'n plek vir 170-180 mense, die helfte van wat ons kerk kan hanteer. Vrienden, voor COVID was ons maar omtrent so tussen 160-180 mense. So kom gerus, bring net jou masker saam. Al die protokolle is in plek, vrienden. So julle is baie welkom en julle is veilig. Dan het vrienden, ons is in dankbaarheidsmaand. Elke jaar, vrienden, ons het altijd genoem ons tiende dankoffermaand, het ons altijd genoem het, op oktober maand is die tiende maand, waar ons dan probeer om een volle tiende van ons salaris vir die Here te gee, vrienden. En nou wat ons dan doen, jou dankoffer, die begroting vir die dankoffer is daar, dat is daar, dan gee ons boom behalwe dit. Nou vrienden, ons begroting vir daai weggee, want dit is wat ons doen, daai geld het ons in dankbaarheidsmaand invorder, boom behalwe die dankoffer, ne, dit gee ons weg. Nou, vir twee dinge. Die eerste ding, dit gaan vir die synode, die eweredige bydraes, en dit is so 'n meganiese term, vriende, maar kom ek gou vir julle sê, dit is gewoonlik is ons budget, ek dink hierdie jaar is ons budget ook so, het om so 'n bietjie gesny as gevolg van COVID, wat ook reg is, maar kom ons sê, is 105.000, as ek hier mis het nie, so die 105.000 gaan synode toe, vriende, en wat hulle dan doen, 15% en 20% gaan vir bestuur, ons weet hoe belangrijk bestuur in ons land is, as dit nie daar is, dan kry niemand die geld nie, nee. So dit 15-20% gaan vir bestuur, en 85%. Vriende gaan vir mense in nood. So wanneer ek en jy boom behalwe gee wat ons gewoonlik gee soos ons elke jaar doen, dan saai ons in die koninkryk van die Here, vriende. So ons as gemeente vat nie daai geld nie, dit gaan uit dan moet jy maar na kinderhuise toe, na ouerhuise toe, na armoede verligting toe. Vriende, daar is so 'n klomp projekte waarby mense die synode struktuur het wat mense ophef, wat mense help, wat hulle hele alle omstandighede probeer heeltemal op 'n ander level sit. So dit is 'n amazing ding om ook deel van te wees. Dan vriende, wat ons dan ook doen, alles wat ons bo die 105.000 kry, so kom ons, in die verlede het julle elke jaar het ons op meer gekry, vriende, ons het die een jaar die Here ons kom bless, het julle vir ons 180.000 gegee, en 60.000, is dan nou, hoe kan dit, het ons dan gebruik in ons gemeente, en ons gedoen het nog steeds, so ons vat het nie, draak nie deel van die alledaagse werking van die kerk nie, ons vat het en ons wend het aan vriende met mense met wie dit swaar gaan, so dit is nie deel van ons budget in terme van die lopende onkoste dan enigszins nie. So hierdie maand is 'n maand van weggee, dit wat ons dan insamel met die dankbaarheidsmaand, gee ons dan vir die synode om wonderlik aan te wend by mense in nood, en dat dit ons oor het, wend ons plaaslik aan. So vriende, dit is waar hierdie maand gaan, en ons is dan van hierdie maand die heeltyd bewus van wat God vir ons doen, wat God vir ons beteken, in ons eie lewe, liewe vriende, dat ek en jy kan sien, dat ons kan proe, dat ons kan hoor, dat ons kan vat, dat ons kan loop, dat ons 'n dak oor ons kop het, dat ons kinders het, dat ons nog eindelijk gesond kan wees, relatief gesond kan wees, in die pragtige omgeving, die mooi land met al sy uitdagings. Vriende, daar is soveel om voor dankbaar te wees, dis waar die maand gaan. Dit is nou sommer, ek het nou so 'n bietjie meer daarby gegee, maar dit is waar hierdie maand nou spesifiek gaan. Ek gaan dit nie elke keer herhaal nie, maar ek so een keer 'n week sal ek 'n bietjie net daaroor praat. Vriende, ek wil begin vandag by Psalm 41, die 17de vers. Laat almal wat by u hulp soek, jubel en bly wees oor u. Laat die wat op u hulp staat, maak altyd te sê, die Here is groot. Dit is mos nou dankbaarheid, vriende, is dit nie waar nie. Dit is wat David vir ons hier kom sê, hy kom sê, laat almal wat by jy help soek, jubel en bly wees oor jy, want hy sê, jy's grote God, die God het soveel goed wat hy vir ons gee. Laat die wat op jy help staat, maak altyd deur sê, die Here is groot. Dankie Here, wat jy na ons kyk, vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, dat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, ja, dan is ons terug hier by Spreuke 20. En vriende, hier is so een of twee verse wat ek net by wil stilstaan. Die eerste vers waarby ek by wil stilstaan is vers 25. Nou vriende, ons het al daar gepraat, so ek moes nou vir julle gesê, die goed herhaal van die thema's hier, en dit is goed. En ek dink ons het al op 'n vorige geleentheid ook gepraat, maar kom ons, want hier so spreek hem nou weer. Nou vriende, kom ons lees hier die vers. Vers 25, jy stel vir jouself 'n struik, as jy oorhaastig iets aan die Here wy, en agterna eers besef wat jy beloof het. Wat jy beloof het. Maar vriende, ek gaan nou vandag iets persoonliks met julle deel, voordat ek daarby uitkom. Ek het dit
aan myself belewe, vriende. Ek het baie van julle ken die verhaal, van julle wat nou inluister ken nou nie die verhaal nie. Maar vriende, ek het vir die Here beloof in standaard 1. Ek kom uit 'n huis, 'n predikant se huis uit. My pa is die sending gewees al die jare, omtrent 42 jaar, vriende, en ek dink hy het ooit in sy hele lewe nou oordryf ek regtig nie, het hy 'n afnaweek gevat nie. Die vakansie daar was hulle groot uitreik daar gewees. Hy was konsulent by 3 gemeentes gewees. Hy het buite plekke gehad waar hy gaan preek het. So Saterdag was ook vol gewees, vriende, die week was vol. Sondag het hy 4 keer gepreek. So die een ding wat ek nou nie beword nie, dit was nou 'n predikant. As daar een ding is waarvan ek nou doodseker was wat ek nie beword, dan is dit 'n predikant. Ek wou in besigheid ingaan. Maar vriende, ek gaan nou vir julle dit sê, ek kan nou vir julle snaaks klink, of miskien, ja, maar kom ek sê dit. Weet julle, en toe kom ek mos nou in standaard 1, Lightie, standaard 1, wat weet jy nou in standaard 1. En op die 4de trap van die 2de verdieping sê ek toe vir die Here, maar ek sal 'n predikant raak eendag as hy vir my 80% in standaard 1 gee. Nou vriende, julle weet almal, omtrent almal van ons kry 80% in standaard 1 graad 3 deesdae. Ek moes 100% gevra het. Weet julle, ek kry toe by 80%, ek weet nie hoeveel meer as 80% ek gekry nie. En vir daai belofte, ek kon ek nog nooit van ontslaa raak. Ek het alles probeer, ek het toe universiteit toe gaan, het ek nie geleer nie, en dan dop ek Grieks, sê my pel vir my, maar jy kom ons dan nie in die leer, en sê die Here, maak jy los vir jou belofte nie, en dan besef ek het, en dan leer ek nou maar weer, en dan kom ek nou maar deur, en so aan. So vriende, ek het dit aan my lyf gevoel, en dit was iets waarin ek nooit kon loskom. Met my pa gaan praat daaroor. My pa het die eerste 2 keer vir my gesê, toe so is na 5 en na 7, sê my kind, die Here verstaan mos, en toe ek daar 9 weer na hom toe gaan, en ek vir sê, papa, maar ek kom nie los van hierdie belofte nie. Toe sê hy vir my kind, ek kan jou nie meer help nie, dis 'n saak nou tussen jou en die Here. Weet julle vriende, ek kon dit nog nooit loskom daarvan nie. Die Here het my natuurlik gebles, ek sê altyd vir julle, met 'n gemeente wat ek nie verdien nie. Mense in hierdie gemeente, vriende, wat die amazingste mense is, wat ek so baie by geleer het, so lief voor is. Maar vriende, dat ek 'n belofte gemaak het aan die Here, wat ek nie regtig op daai stadium besef het wat die konsekwensies is nie. Vriende, as ek en jy 'n belofte maak aan die Here, vriende, dit is nou maar my tyd op het, ek dink baie mooi voordat jy 'n belofte maak, want as jy, hoe sê ons altyd, 'n belofte maak skuld, nee. Ek het dit in my eie lewe ervaar, ek was vir myself al baie in my lewe vies, dat ek enigszins 'n belofte gemaak het. Ek kom uit 'n huis uit, vriende, waar jou woord jou eer is, jou ja is, jou nee is. Dit is maar die huis uit waar ek kom. So in hierdie belofte, vriende, kon ek nie loskom nie. Ek wil ook vir julle kom sê, as jy iets vir die Here beloof, wees wederstarig om te beloof, vriende. Wees wederstarig. Ek kan nie verdere uitsprake lewer daar. Ek het net in my eie lewe, het ek dit in my ervaar, dat ek kon nooit loskom daarvan nie. Vriende, so hierdie ding is vir myself 'n baie belangrike vers, waar hy sê, jy stel vir jouself 'n struik, as jy oorhaastig iets aan die Here wy, en agterna eers besef wat jy beloof het. Vriende, in hierdie tyd, ek het al vir julle gesê, is daar baie van julle wat vir die Here beloftes gemaak het, nê? En dit is die Here, as jy ons besigheid help, sal ons dit en dit en dit. Here, as jy ons deur hierdie tyd bring, sal ons dit en dit en dit. Vriende, onthou, jy het daai belofte aan 'n almagtige God gedoen. Nie 'n Mickey Mouse God nie. Wanneer dit met jou beter gaan en met jou goed gaan, onthou aan jou belofte. Onthou jou belofte. Jy het voor 'n almagtige God afgelê, vriende. Moet eerder nie beloof nie, as wat jy beloof het en nie jou belofte nakom nie. Vriende, ek dink nou nie die hel gaan lospraat as jy dit nie doen nie. Ek dink net nie het mens doen, dit werk so met die Here, dink ek nou nie, nê. Maar dit is maar iets wat in my eie lewe wat ek met julle deel, en miskien gaan julle glad nie deur hierdie goed nie, dan is dit wonderlik. Maar vriende, as jy aan die Here iets beloof het, dink ek, en hy dan vir jou gegee wat jy gevra het, vriende, dan moet jy jou belofte nakom. Dis maar my siening daaroor, dis nie dan 'n kwessie van, eintlik jy kan nou maar doen wat jy wil nie, vriende. As jy dan aan die Here beloof het en hy het vir jou gegee
wat jy in die nood vir hom gaan vraag, dan moet jy jou belofte nakom. Mag die Here ook vir jou en vir my help om die beloftes na te kom wat ek en jy aan hom maak. Here, baie dankie vir hierdie een versie. Here, en het is so dat ons in ons lewe baie keer beloftes aan die maak en op die ingewing van die oomblik en nie eintlik weer daarna terugdink nie, en dan later gaan het met ons goed. En dan dink ons wat is ons self wat dit bewerkstellig het, en dan het ons vergeet, Here, dat ons het op 'n tyd vir u gevra om ons te help, en as u ons help, het ons dan vir u gesê, sal ons dit en dit en dit vir u doen, of ons sal ons so optree. Here, en ek kom vra vir u, die van ons wat luister, vir myself, herinner ek my die hele tyd daaraan, Here, as ons 'n belofte gemaak het, die van hulle van ons wat 'n belofte gemaak het, en miskien gedink het, ag nee, wat ek gaan nou net aan, nadat die Here alles verhoor het. Here, gee vir ons die integriteit, Here, om ons woord stand te doen, Here, om die beloftes wat ons aan u gemaak het in 'n tyd van benoudheid, dat ons dit sal nakom. Here, help u vir elkeen van ons daarmee, Here. Vriende, ek wil julle wegstuur en sê, kom jou belofte na wat jy vir die Here gegee het, vriende, omdat jy dit beloof en God het vir jou voorsien. Vriende, mag jy God se liefde ervaar, sy ongelooflike liefde. Mag jy God se genade ervaar in Jesus Christus, waar hy vir jou kom sterf het aan die kruis, sodat indien jy in hom glo, jy die ewige lewe sal hê. En vriende, mag jy God se teenwoordigheid ervaar in die Heilige Gees, wat elke oomblik van die dag by jou is. Amen.